Okay, going thrice. So, laat ek begin. Ek wil gou die kommentare afsit, en dan kan ek sal na die tyd gou oopmaak vir kommentare. Soos ek sê, ek moet hierdie ding maak, Vader het dit op my hart gedruk, want ek moet hom oorgooi op YouTube. Daar is hy. Dat hy ten minste op 2 plekke hardloop. Okay, right. Almal by? Niemand vra nie. Goed, ek gaan gou hier dan toesluit, want anders maak julle my die mekaar. Ek hou nie by nie. Nou ja, goeiemiddag aan almal, dit is nou vandag die 18de November, en ek praat oor die boerevolk in die Bybel. Nou ek het al so 'n lering gemaak, hy is daar op YouTube, ek het 'n stuk of 5 of 6 gemaak vir my groepe hieroor, dan hardloop hy so 'n uurlange lering, boonbehalwe die feit dat ek Jesaja uitlê, Openbaring uitgelê het, Hebreërs vir jou uitlê, Daniël het ek vir jou uitgelê, en dit is nie omdat ek wil nie, dit is omdat Vader vir my gesê het ek moet dit doen. Anders het ek dit gelos. Ek was onder die indruk dat dit wat ek weet julle, en klaarblyklik is dit toe nou nie so nie. Reg, nou ek wil praat oor die boerevolk in die Bybel. Kom die boerevolk in die Bybel voor. En by 'n vorige lering, ek sal sy link bysit wanneer ek hierdie laai op YouTube, het ek vir julle mooi verduidelik dat wanneer God praat in die Bybel, praat hy in die idiom van 2.500 jaar terug. Bietjie meer as 2.500 jaar terug. Kom ons maak dit 3000 jaar terug. Maar hy praat in daardie idiom, hy praat in daardie taal. En hy praat van die Moabiete, in die Filistyne, in die Kusiete, hy praat van Manasse, in Efraim, in Juda, in Sion en Jerusalem. En mense dink dit is fisiese plekke. Dit is nie, hy praat van volke. So, nou, as hy praat daai tyd van hy praat van sy strafgerig oor byvoorbeeld die Moabiete, en sy strafgerig oor die Ammoniete. En wat gaan hy maak met die Filistyne? En dan dink mense, dis verby. Dis mos nou klaar. Nee, jy moet gaan identifiseer wie is daardie volke vandag, dan gaan jy verstaan wat gaan gebeur in jou Bybelse profesie. Dan gaan jou Bybelse profesie vir jou sin maak. Want baie mense lees hulle Bybels, hulle lees glad die Ou Testament nie, want dit is mos nou nie vir hulle geskryf nie, en dis net daar waar hulle die fout maak, maar hy lees dan die 4 evangelies van Jesus. Openbaring verstaan hy nie, predikant het ook gesê, maar nou nie worry oor die Openbaring nie, en baie van die volk verstaan nie eers Hebreërs nie. So, met die gevolg is, die volk oor die algemeen verstaan nie wat vir hulle kom nie. En wanneer mense dan na hulle toe kom met gesigte en drome, dan verwerp hulle wat jy sê, want dit wat jy sê sy predikant om nie gesê nie, want sy predikant weet eintlik nie. En hy weet nie waar dit staan in die Bybel nie, want hy ken nie sy Bybel nie, en dan maak hy jou uit as die valse profeet. En wanneer jy hierdie mense konner en sê, luister maar, nou verduidelik 'n bietjie vir my, hoe is ek die valse profeet, dan hap hulle babbels, kan jou nie antwoord nie. Ag, jy kry baie sulke sotte, reg. Iemand raak baie kwaad vir my, sê ek wil nie praat van sotte nie, maar die Bybel praat van sotte. Die Bybel sê, as ons nie die vrees het vir Jahwe nie, nou dan is ons sotte. Nou, hoe het ons dan die vrees vir Jahwe nie? Nou, wanneer is ons 'n sot, as jy nie die vrees het vir Jahwe nie? Jahwe is daai God in die Ou Testament, maar is meer as net vrees vir die Almagtige van die Ou Testament. Is meer as net dit. Daai vrees sluit in sy integriteit en sy karakter. Dit sluit in sy profesie. Dit sluit in sy wet. So as jy al daai goed minag, dan is jy nie besig om Jahwe te vrees nie, dan is jy besig met Baal en Baal godsdiens. Dis hoekom baie mense nog in die kerke sit. Dis nou nadat die kerke julle uitverkoop het in 94 aan 'n swart kommunistiese regering, sit julle steeds die kerke vol. En jy weet jy hoekom doen die mense dit? Want hy meen hy moet maar daar trou. Ja, hy sê nou waar moet hy nou trou? Hy sê nou trou in die kerk. So hy gaan nou die predikant met sy pel wees tot 'n tyd waar hy trou. En wat as hy nou omval dan? Wel die predikant moet hom begrawe. En jy het nie een van daai 2 geval dat jy die predikant nodig nie.
Die Vader se stelsel is so opgestel dat die volk na homself moet kyk. Die volk kyk na mekaar. En herders is informeel en nie formeel nie. Hy hoef nie te staan met 'n toga en 7 jaar te geleer het nie. Dit is nie hoe Vader dit bedoel het nie. Want daarom sê hy die Heilige Gees gaan julle leer. Hy sê nie die kweekskool gaan julle leer en die klomp ateïstiese professors daar by Potchefstroom of Tikkies nie. Dit het hy nie gesê nie. Hy sê ook julle moet vissermanne wees, nie skrifgeleerdes nie. So, toe vat hy nie daai ouens wat in die sinagoge elke dag leer nie, met hulle lang togas nie. Hy gaan haal die vissermanne. Hoekom? Want hy het hulle self geleer, en dit is dieselfde hiersom. En daarom verskil, dit wat ek vir jou verduidelik, wat jou in vergelyking met wat jou predikant sê, so mense verstaan nie. Nou? En nou kom ons weer terug. Is die boerevolk in die Bybel? Ja, natuurlik is die boerevolk in die Bybel, want die boerevolk is deel van Israel. Baie mense verdraai baie keer my woorde en dan sê hulle, ja, net die boerevolk gaan gered word. En dit is nie wat die skrif sê nie. Die boerevolk sê, die Bybel sê, die boerevolk sal haar land terugkry, sonder 'n sent skuld, en die res van Israel, die oorblyfsel van Israel, die engele sal hulle versamel, en hulle hier kom bære, op hierdie veilige plek, en dan sal hierdie Suider-Afrika die enigste blanke land oorbly in die wêreld. Mense maak baie keer die fout, hulle sien vreeslik uit na wegraping, dit is glad in jou skrif nie, die wegraping is nou die dag, is 'n Jesuïte lering, Schofield, Joodse lering, wat die laaste 150 jaar na vore gekom het, maar baie mense dink hulle gaan 'n shortcut kry, en hulle is baie keer die swak skakel in die volk, want hulle meen, voor al die moeilikheid begin gaan God hulle spaar. Nou, dit is 'n absolute leuen. Die Bybel is vol van mense wat swaar gekry het, omdat hulle geloof gehad het, en daar was nie shortcuts vir hulle nie, so hoekom sal daar een wees vir jou? Wat maak jou nou meer spesiaal, as ouens soos Jeremia, en Jesaja, en Micha, Martin Luther, Eusebius, Tertullian, Polycarp, ouens wat gesterf het op die brandstapels vir hulle geloof. Wat maak jou meer spesiaal as daai ouens? Ja, nee, wat? So dis 'n leuen. En dan is daar mense wat glo, die wederkoms is nou net hier, en net 7 jaar wag uit vir die 3de tempel, en dan is Jesus hierso. Dit is ook 'n leuen, en dis omdat ons nie die apokriewe skrifte lees nie, en ons verstaan nie wat in Openbaring staan nie, en ons verstaan die Openbaring strek oor 2000 jaar, menend beginnende nou, 2000 jaar in die toekoms nie. En oor alles wat ek nou praat, het ek verskeie leringe gemaak, en is op WhatsApp en op Telegram. So, as jy belangstel, dan moet jy my kontak, dan kan ek jou help, om op my WhatsApp groepe te kom. Reg. Ek preek vir die koring. So, my lering is vir die koring. My lering is nie vir die kaf nie. So, al sit een ou vandag hier, en hy luister en hy verstaan, so be it. Dis dan waarvoor ek gesit het vandag. Dis vir een ou. Dis reg. Ek het vrede daarmee. Want ek kan nie laat groei nie, die Heilige Gees laat groei, ek strooi net die saad. En weer eens, daarom moet hierdie ding gepraat word, dat ons verstaan waar ons is. Want solank as wat ons glo, daar is net 7 jaar oor, en 2030 is nou min of meer naby aan die wederkoms, solank sal ons dwaal. Die aarde sal draai in 8000 jaar. So die tydperk wat die aarde hierdie profetiese tydlyn homself moet uitspeel, is 8000 jaar. En jy lees dit in Henog. Maar Henog is uitgehaal uit jou Bybel, met baie storieetjies, reg? En nie een van daai storieetjies is grondige redes nie, want ons weet die Nuwe Testament haal uit Henog uit aan. So jou Nuwe Testamentiese skrywers werk uit Henog. En dan gaan Henog verder, dan sê hy, praat hy van die eerste 7000 jaar sal verloop in 10 weke van 700 jaar. So 10 maal met 700 jaar geef jou 7000 jaar. So dis die tydperk wat die verloop is van die aarde, en dan kry ons nou die 1000-jarige vrederyk, en dan alles gaan oor na 'n tydperk van nie-telling, 'n ewigheid in die 8000ste jaar. 8 is 'n tydperk van nie-telling, 'n ewigheid en 'n nuwe begin. Is dit nie mooi nie? Reg. So, jy moet vir jouself vra, is hierdie Bybel vir my so akkuraat genoeg, dat ek sy getalle kan optel, dan weet ek hoe ver is ek na Adam? Ja, jy kan. Jy kan ook uitvind, min of meer, hoe ver is jy na Noag se vloed. So is nie moeilik nie, en ek gaan gou vir jou die getalle gee, en dan kan jy die wat dink hulle kan my korrigeer, moet dit sommer doen in die kommentare.
1656 jaar tot en met die vloed, 1501 jaar vanaf die vloed na die tempelwyding, reg? Byvoorbeeld, die tyd wat Israel in Egipte land was so 500-600 jaar na die vloed. So, ek meen, dit was net, is 'n paar jaar na die vloed. Dis hoekom hy ons so mooi alles verstaan het, en ons verstaan niks. So, vanaf die vloed tot by die tempelwyding, 1501 jaar, die tydperk van die konings, van daar af tot die wegvoering tot by Jesus, 936 jaar, en 2025 het jy. So gaan tel hulle op, dan kom jy so by 6118 na Adam uit. Niks te doen, die Jode met hulle 5700 en something is totaal foutief, want hulle werk uit met die Babyloniese Talmud. So, jy kan glad nie op hulle vertrou nie. Die skrif is akkuraat genoeg, jy het regtig nie daai ouens nodig nie. Hulle getalle stem nie ooreen met die skrifse nie. So vir wie luister ons? Die Jode of die Bybel? Ons luister vir die Bybel. Daar sê. So, jy moet dit verstaan. En dan gaan jy nog verder, en dan verduidelik hy vir jou wat in elke 700 jaar gebeur, die hooftrekke, belangrike punte van elke 700 jaar, en dan kom hy, en dan sê hy, in die 10de week, in die 7de deel, kry ons dan nou die wederkoms. En die wederkoms is Armageddon. Die wederkoms is nie, ons sing Kumbaya, en Jesus kom op die wolk, en ons is so bly om hom te sien nie. Die wederkoms is 'n oorlog. So daar's 'n dreigende oorlog op aarde, en dan kom Vader, Jesus Christus self, wat eintlik God die Vader is. Onthou, maar hy is nou maar net in liggaamsvorm, ons sal hom sien as die seun van Adam, hy sal kom in sy liggaam, en hy sal kom, en hy sal die magte verslaan. En hoekom sal daar 'n oorlog op aarde wees? Ons praat nou nie vir die derde wêreldoorlog nie, maar dis nie die een waarvan hy praat nie. Daar kom hierdie verskriklike oorlog, want die 8ste kop, en niemand praat oor die 8ste kop van Openbaring nie, want niemand weet wat dit beteken nie. Ek het daaroor ook leringe gemaak. En ek is bereid om met enige iemand in debat in te gaan. So as jy met my wil verskil, en jy wil debatteer met my, ek is oop daarvoor. Is opwindend. Gaan so 'n bietjie afwisseling gee in my saai bestaan. Goed. So, hy verduidelik dit vir jou mooi. So, Armageddon is 'n oorlog, dis 'n slagting wat gaan plaasvind. Die lyke gaan lê en die voëls gaan dit opeet. Dit staan so daar in Openbaring 19. En dit is nie die derde wêreldoorlog nie. Openbaring op sigself het ten minste, kom ons kyk, 1, 2, 3, 4, 3 oorloë en een wat amper 'n oorlog is. So, hy praat amper van 3,5 oorloë. En dit strek oor 'n tydperk van 2000 jaar. En juist by die begin van 6118 jaar na Adam. So, daar's nog 2000 jaar oor, voor alles homself afgespeel het. En dis waar die mense die grootste fout maak. En die rede hoekom is omdat hulle sê 1948 is Israel herstel. Nee, 1948 is Israel nie herstel nie. Die Jode het 'n staat gekry met bedrog en leuns en geweld, ja, maar dit het niks te doen met Bybel nie. Dis nie Bybelse profesie wat vervul is nie. Dis wat die lekker is van wat hierdie mainstream media doen en met wat die politieke magte doen. Hulle gebruik 'n Bybelse profetiese tydlyn, waarvan hulle omtrent die helfte nie verstaan nie, maar hulle gebruik dit en daarmee gaan hulle en hulle sit sekere gebeure in. Dan sê hulle, ja, kyk, daar het nou iets gebeur, dis Bybel. Daar het iets gebeur, dis Bybel. Daar het iets gebeur, dis Bybel. En as jy begin mooi kyk na wat hulle vir jou sê, dan kom jy agter dit niks te doen met die Bybel nie. Dit is alles te doen met 'n politieke agenda. En dat hulle mense so saam met hulle vat hulle saam as 'n leuen, maar ek onthou, die leuen gaan baie snel en die leuen het gewoonlik baie ondersteuners en die waarheid word doodgeswyg, want die waarheid word gesensor. Die leuen word nooit gesensor nie, want die Satan ondersteun die leuen. So ja, en daarom sal jy sien dat die kerk in Suid-Afrika nie onder geweldige druk is van die regering nie. Die regering is eintlik bly, want hulle verkondig konstant die leuen. Hulle is eintlik lankal al oorhandig aan die pausdom. Meeste kerke is onder die Wêreldraad van Kerke en hulle almal is besig om 'n Rainbow Nation ideologie te verkondig en nou is hulle besig om hierdie ding te verkondig van gesamentlike aanbidding tussen moslim en sogenaamde Christen. En meeste Christene het nie 'n probleem daarmee nie, maar dis alles die Baal godsdienst wat inkom op laaste dae. So, as ons van 'n standpunt af uitgaan,
dat die boerevolk in die Bybel is, wel, dan moet ons van die standpunt af uitgaan, wel die boerevolk is blank, so hulle is dan nageslag van Sem en Abraham, Isak en Jakob, en wat beteken Israel was 'n blanke volk, en dit is iets wat ons lees in die skrif. Hierdie hele idee dat Israel was hierdie bruin volk met die donker krullerige haartjies en die pikswart oogies, is 'n leuen wat hulle vir jou opgedis het daar by Walt Disney en Joseph in Egypt stories en wat ons geleer is in die laaste 70 jaar met mainstream media. Voor daai tyd het ons voorgeslagte geweet hulle is Israel. Want die boerevolk het geglo hulle is Israel. So, dis hoekom hulle gelofte met God aangegaan het, want Israel kan hierdie geloftes aangaan. Hulle het baie mooi verstaan, hulle kan 'n verbond met God maak, soos wat hulle voorgeslagte 'n verbond met God gemaak het, en Vader sal toegeneig wees teenoor hulle. Maar, nou ja, nadat TV ingekom het, nou, in hierdie klomp predikante wat so verdwaald is, het hierdie hele idee die bus uitgeval en hardloop hulle op die mainstream narrative, naamlik, die Jode is Israel, en ons wag vir 'n derde tempel. En moenie worry nie, daar gaan die antichrist gaan daar sit. Is die grootste klomp twak, het staan nêrens in jou Bybel nie, en ek het baie leringe daaroor gemaak. My ondervinding van die volk is dat, die volk ly aan ADHD, Attention Deficit with Hyperactivity Disorder, menende, die volk kan nie lank genoeg sit om 'n uur lange video te kyk nie, never mind 'n 5 minute video. Nou goed, kom ons begin. Nou, Jesus sê 'n baie interessante ding. Hy sê, ek is die goeie herder, en ek ken my eie, en ek word deur my eie geken. Johannes 10 vers 14. So hy sê dit. Ken 'n skaap die herder se stem? Ja. Ken die herder die skape? Ja. So hoekom ken die Jode nie Jesus nie? Want hulle is nie sy skape nie. Johannes 10 vers 27, my skape luister na my stem, en ek ken hulle, en hulle volg my. Weer eens 'n bevestiging. Johannes 10 vers 16, ek het nog ander skape wat nie aan hierdie stal behoort nie. Van wie praat hy? Hy praat van die verstrooide Israeliete, want Israeliete is skape. Ek moet hulle ook lei, hulle sal na my stem luister, en dit sal wees een kudde, een herder. So, Jesus het eintlik hier gelieg, want vir 2000 jaar kon hy nie een van hierdie kuddes by mekaar kry nie. Vir 2000 jaar, as ons moet redeneer, die Jode is nou die Israel van die Bybel, kon hy hulle glad nie by mekaar kry nie, never mind dat hulle na hom luister. Hulle het hom totaal verwerp. Hulle vloek hom, hulle vloek sy moeder, hulle laster hom daagliks, dis hulle staatsgodsdiens. So Jesus het gelieg. Of Jesus het die waarheid gepraat, en daar's vir jou gelieg. En dit is wat daar is. So, toe hierdie disippels uitgegaan het onder hierdie blanke nasies en begin verkondig het, en hierdie evangelies in Europa in, evangelies na Indonesië, Maleisië en China, toe die evangelies in Europa in, toe het daar die klomp almal tot bekering gekom, en hulle het onderlangs onder mekaar hierdie Christendom versprei, en in so 'n mate dat dit 'n ernstige bedreiging geword het vir die Romeinse Ryk. En toe het hulle besluit om dit te vat, in 'n soort genaamde staatsgodsdienst daarvan te maak, sodat hulle op die ou einde dit kan beheer. Want kyk, as dit 'n staatsgodsdienst is, dan besluit hulle wat word gepreek, en wat word gebou, en wat word gesê, en wat word geprint, en wat nie. En ons is op pad nou, hierdie ding van hierdie Eni met die CRL, die Eni, sy lekker of sy baie KFC eet. Nou die Eni, wat vir jou wil verduidelik, jy moet registreer as 'n pastoor en 'n predikant, en wat ook al as 'n leraar, en as jy nou nie geregistreer is nie, en jy praat, dan sluit hulle jou toe. So, die waarheid is besig om so te swaai, die waarheid onder die blankes. Praat nou nie van die ander nie, dit gaan nie oor die ander nie, dit gaan oor die blankes. Het is besig om so te versprei, en dit is hierdie waarheid wat ek jou vandag leer, dat Israel is die blanke westerse nasies, en die boerevolk is Juda. Daardie waarheid moet absoluut beheer en bestuur word, en die staat gaan dit vir jou doen. Wat beteken, jy sal nie op amptelike kanale meer die waarheid kan hoor nie. So, ek sal nie meer daar wees om dit vir jou te leer nie. Maar die volk sal onder mekaar die waarheid praat, soos wat hulle vir 1260 jaar onder die katholieke pausdom, die antichrist is al jare met ons, die antichrist het nie nou die dag gekom en gaan volg, of hy is binne die volgende jaar of by ons, nie, klomp twak. Die antichrist is die paus. Het hulle met hulle staatsgodsdienst idee, die geloof so beheer. En as jy dit verstaan,
dan verstaan jy hoe die protestante kerke ook 'n staatsinstelling gewees het, en hulle hele doelwit was om jou aan die slaap te hou, want jy mag nie weet jy's Israel nie. Jy word vertel, daar is nie meer onderskeid by God tussen Israel en die heidense nasies nie. Almal kan nou inkom, almal kan gered word, maar dis nie waar nie. Die Bybel praat van die verbond, daar's 'n nuwe verbond. As almal kan gered word, dan staan nie 'n nuwe verbond nie. Daar was die nuwe verbond nie met Israel en Juda nie, die nuwe verbond staan met almal. Maar dit is nie so nie, dit staan nie so in jou Bybel nie. En dit was hierdie protestante kerke, is laaste 100 jaar, so groot doelwit, om jou so te mislei, dat jy al jou geldjies vir hulle gee, en hulle gee dit vir sendingwerk in Maleisië en Singapore en onder die townships. En vandag nog word die komberse en die klere en so aan versprei onder almal. En die sogenaamde volkskerk, die protestante kerk, het die kerk vir almal geword, verstaan julle? En deesdae is die almal dan ook Islam, die Hindoe en die Sangoma. En wanneer die CRL miskien by hierdie punt kom dat hulle nou hierdie ding kan deurvoer, om 'n staatsgodsdienst te maak wat hulle beheer, kan jy maar seker wees, dit gaan nie oor die beheer van die Sangomas nie, want daai Eni is bang vir die Sangoma, want hy gaan haar toer. So, sy is nie bang vir die witman se God nie. So, sy dink nie hy kan toer nie. So met die gevolg is, die aksie sal wees teen die blanke en die blanke se geloofsbasis. Dit is waaroor dit sal gaan, en dit is waar ons op pad is, en dit is waar die Bybel van praat, is die beast system. Nou wat sê die Bybel oor mense wat hulle voorhou as Judeërs of Israeliete, maar hulle verwerp Jesus, hulle laster hom. Hy sê in Openbaring 2 vers 9, ek ken jou werke en jou verdrukking en armoede, maar jy is ryk, en die lastering van die wat sê dat hulle Jode is en dit nie is nie, maar 'n sinagoge van Satan. En daai woord moet sê Judeërs. Daar's die woord Jood staan nêrens in jou Bybel nie. Staan nie daar nie. Dis ingeskryf. Die woord is in Grieks Judaios en in Hebreëus is dit Judit of Jehavedit. Of soos wat ons vertaal het, Judeer. Reg. So ja, wie sê dat hulle Judeërs is? Maar hulle is dit nie. Hulle laster. Wie is dit? Is dit die blanke westerse nasies? Of is dit die Jode? Dis die Jode. Hulle staatsgodsdienst is om Jesus te laster. En hulle beskou ons as idol worshippers. En 'n idol worshipper moet vermoor word. Hy moet doodgeslaan word. Hy's 'n idol worshipper. En hoekom is jy 'n idol worshipper? Want jy aanbid Jesus Christus. Nou ja, deesdae is dit mode om te sê, maar Jesus is nie God nie. Ons kry dit baie, dit is 'n siekte wat begin posvat het, kom daar van die Hebrew Roots Movement af, en ons kry baie van hierdie gevalle wat nou na vore kom, maar dis nie wat in jou Bybel staan nie. Ou se ore moet maar net oop wees. So, die skrif praat eerstens van ouens wat nie sy skape is nie. Hy noem dat hierdie skape wat daar wel is, God se skape, na die herder kan luister. Hulle kom tot bekering. En dan gaan hy verder en sê vir jou, daar's imposters. Daar's ouens wat bedrieërs is, wat sê dat hulle Israel is, Judeërs is, maar hulle is dit nie. En ons erken hulle aan dit die feit dat hulle laster. Hulle laster Jesus Christus. Die naam Yahweh word nie gelaster nie. Die naam Yeshua, Yahweh word nie gelaster nie. Die naam wat gelaster word is Jesus Christus. Gaan vra vir Hollywood. Gaan kyk elke Hollywood movie. Dis min of meer een keer in elke Hollywood movie. Nou hoekom sal dit so wees? As Jesus net 'n man was en hy het gesterf aan die kruis en hy het nie opgestaan nie, hoekom hom laster? Hoekom? Reg. En hoekom mense wat Jesus Christus aanbid, beskou as idol worshippers wat eintlik voor die voet uitgemoor moet word? Why? Wat se bedreiging is hulle? Nou is die feit dat jy die Noahide laws wil instel, en volgens die Noahide laws sal daar rabbi-howe wees wat sal seker maak dat jy nie Jesus aanbid nie. Nou ja, weer eens, die vyand, die sinagoge van Satan, wat die vyand is van die Almagtige. God het ook vyande. So, jy kan nou nie lief wees vir God se vyande nie. Oppas hoor. Pas op vir wat jy aan jou verkoop word. So, God het vyande. En die wat opstaan teen God se volk en teen God en teen Jesus Christus,
is sy vyande. Kan nie vir hulle lief wees en vir hulle bid nie. Dan moet jy vir Satan ook bid. Gaan dink mooi daaroor. Reg. So die boerevolk is in die Bybel, want die boerevolk is Juda. Want Juda dra die vrugte, dis die vyeboom, sy bot. Reg. Nou sy het al begin bot hier in 1948, maar ons sal in hierdie tyd sien dat sy hierdie vrugte dra van die waarheidsbekering, naamlik dat sy haar eie identiteit ontdek. Want die Israel waarheid, waaroor die predikante baie bekommerd is, want die kerke loop leeg as gevolg van die Israel waarheid. As tot predikante wat dit vreeslik aanspreek, en dan gaan haal hy al sy stories daar uit Paulus uit, om vir jou te verduidelik, jy's nie Israel nie. Israel is nou daai van Baster Edomite daarbo. Of almal kan nou gered word, almal is Israel, maar daar's nou 'n geestelike Israel. Dis maar wat die kerke doen, en dit is daar om lidmate te hou. Onthou as die kerk se ledetal leegloop, wat word dan nou van die predikant? Hy het nie meer 'n job nie. Hy sal soos die res van ons moet 'n groentetuintjie aanlê en of op die hoek van die straat staan om leer om met sy hande te werk, want die boekgeleerdheid gaan nou nie meer werk nie. Hy kry sy pensioen van die gemeente af. So hoe nou? Sy huis word betaal en sy kar word betaal, sy kinders se skole word betaal. En wat doen hy in ruil vir die gemeente? Hy hou hulle aan die slaap. Dis sy job. So, as die kerk leegloop, het hierdie mense nie meer werk nie. En dis presies wat gaan gebeur in Suid-Afrika, en is reeds besig om te gebeur. Baie van hierdie kerke het begin toemaak. Dan is daar die klomp wat doleer, menende, daar's 'n klomp gemeentes wat wakker geword het en agtergekom het, maar daar's groot fout by die kerke, en hulle het in opstand gekom en gesê, ons is nou nie meer bereid om julle te betaal nie, en van ons geld kan nie meer na die synodes toe gaan nie, en nou is daar sprake dat, onthou die eiendom behoort aan die synodes, behoort aan die NG Kerk. So as jy nou nie meer wil saamloop saam met hierdie protestante kerke nie, wel, dan kan jy nie meer hulle eiendom gebruik nie. Interessant waarheen dit gaan. So, maar in Suid-Afrika gaan daar 'n groot verwoesting plaasvind, en daar sal nie een van hierdie kerke sal nie oorbly nie. Al hierdie Baal-tempels met hulle obeliske, hulle torings gaan God vernietig. Aangesien ons dit nie kon doen nie, sal Vader dit doen. Reg. Nou in Deuteronomium 28 praat hy so, en dit is 'n baie belangrike kenmerk van Israel. Luister mooi hoe hy Israel beskryf, hier van vers 63 af. En soos die Here oor julle bly was om aan julle goed te doen, en julle te vermenigvuldig, so sal Jahwe oor julle bly wees om julle tot nuut te maak en julle te verdelg. En julle sal uitgeruk word uit die land waarin jy gaan om dit in besit te neem. Nou, hierdie is 'n herhalende profesie. Dis 'n profesie wat hom bly herhaal. Hulle is uitgeruk uit Kanaan uit en toe verstrooi. En as hulle nie luister nie, dan word hulle uitgeruk uit daai land en weer verstrooi. As hulle nie luister nie, word hulle uitgeruk uit daai land en weer verstrooi. Dis herhalende profesie. Ons kan dit sien in die laaste 3000 jaar, 2500 jaar. Nou ja, ek gaan oral waar staan Here staan lees Jahwe, want dis wat onderstel is om daar te staan. Onthou wat ek jou gesê het? Die plan was maar om die volk te mislei. So, en hulle het nie verstaan, ek dink deur die tyd nie, ek dink hulle het probeer, ek dink daar was mense wat probeer het, om net, dat ons net by hierdie ou Hebreëse name kom, dat ons hulle net weer terugsit, want het is belangrik dat hulle daar is. Die woord heilig moet eintlik wees apart, en so ek gaan dit inlees hierso, maar ek werk eintlik uit die 33-53 vertaling uit, maar ons moet maar die goedjies insit, want, ek meen, hoe anderste? Maar sê, en Jahwe sal jou verstrooi onder al die volke, van die een einde van die aarde tot by die ander einde van die aarde, en daar sal jy ander gode, hout en klip dien, wat jy en jou vaders nie geken het nie. So hy sê, Israel, as ek julle verstrooi, wat dan? Gaan julle my onthou? Nee, hulle gaan ander gode dien. Gaan julle onthou, julle is Israel? Ook nie, natuurlijk nie. Want as hulle onthou, hulle is Israel, dan sal hulle onthou, wie is God? Dan sal hulle onthou, hulle van die Ou Testament, dan sal hulle geskiedenis onthou het, maar hulle het alles vergeet. En dit was Vader se wil van die begin af. So, toe hy verstrooi het, toe vat hy sy naam van hulle af weg, en hy vat hulle identiteit van hulle af weg. En hulle word heidense volke, hulle verstrooi, hulle word groot nasies, maar hulle aanbid hout en klip, Odin en Baalgodsdiens en alles. Jy sal nou lees, jy kyk wat het hulle alle jare die droods, hulle het allerhande snaakse goed aanbid. Nou,
Nou gaan hy verder en sê, en onder die nasie sal jy geen rus hê nie, vir jou voetsool sal daar geen rusplek wees nie, maar Jahwe sal jou daar 'n bewende hart gee, 'n smagtende oor en 'n kwynende siel. En dit het weer eens te doen, nou kyk, as jy glo soos hierdie ander ouens glo, wel dan bly jy lekker. Nou, daar is dit die probleem nie. Die probleem kom, wanneer jy uit hierdie heidense geloof kom, dit wat Israel verstrooi is, Israel word heidene, maar nou gaan roep hy, hulle gaan roep die skape en hulle kom in. Nou begin die skape die regte geloof, hulle kom by Jesus Christus uit, hulle is dan al daar. Nou wat raak dit dan? Wel, dan raak dit problematies, want dan gel hulle nie meer so lekker met die heidense gelowe om hulle nie. Met die gevolg is, hulle word dan vervolg. Nou dit is wat ons hier in Suid-Afrika sien. Vir 30 jaar het hulle ons in vrede gelos, en ewe skielik raak ons 'n probleem. Hoekom? Want die waarheid is al hoe meer besig om na vore te kom. Die identiteit van wie is die ware Israel kom na vore. En jy mag hulle, die volk sal dan weet, as Israel weet hulle is Israel, sal niks hulle stuit nie. Dan stap hulle die pad saam met God. Dan storm hulle 'n muur, hulle spring bo oor 'n muur, hulle storm 'n bende, en niks sal hulle keer nie. Nou dit kan Satan nie toelaat nie. So wat hy gaan doen is, hy gaan vir jou bly vertel, ag, jy's niks in die Bybel nie, jy's eintlik net 'n heiden, en ag, jy's nie eers in die Bybel nie, man. God het jou vergeet, man. Jy's nie ergens genoem nie. Sê die klomp Jode daarbo. Nou ja, dis 'n leuen. Maar nou ja, solank as ons die leuen glo, soos ons blind vir die waarheid, en sal ons suffer. Ons sal swaar kry. Dan gaan hy verder, hy sê, en jou lewe sal voor jou aan 'n draad hang, en jy sal nag en dag skrik, en van jou lewe nie seker wees nie. Ek bly op 'n plot. Jy sal my niks vertel nie. My lewe is dag en nag nie seker nie. Elke boer wat op 'n plaas woon sal vir jou sê, sy lewe is dag en nag nie seker nie. Hier's 'n paar ouens hier in die dorp wat dink sy lewe is vir hom seker, maar dis omdat hy dom is. Hy het nie 'n idee wat om hom aangaan nie. Hy verstaan nie dat die kans dat jy, as jy in die straat loop, geskiet gaan word of gekaap gaan word, is eintlik baie goed. Suid-Afrika is van die hoogste misdaadsyfers in die land. Daar's 'n oorlog teen hierdie volk. En hoekom is daar 'n oorlog teen die boerevolk? Hulle dan nou so die land oorhandig aan hulle mede inwoners van die land, en hulle die kans, hulle was so lief, en hulle het naaste liefde beoefen, en hierdie volk ingeneem, en gesê, julle kan oor ons regeer, man. Waar is die seëninge? God moet ons mos nou seën, ons het al so wil gedoen, ons het apartheid verwerp, dan misdaad teen die mensdom. Ja, toe nie. Want die oomblik toe ons apartheid verwerp het, ja, toe het ons onder die straf van die wet in beweeg, onder die vloek van die wet. Die wet is nie 'n vloek nie, die wet is lewe. Maar as jy die wet verwerp, en jy gaan vir die New World Order, wel, dan gaan jy bars, dan gaan jy swaar kry. Dan gaan jy sukkel om jou eiendomsbelasting te betaal, jou smart meters. Al hierdie dinge raak 'n probleem, en dit raak stelselmatig begin dit snowball, soos wat hulle krag vermeerder, kom die aksie al hoe meer teen jou. So, weer eens, ek het dit al voorheen gesê, raak mense baie kwaad, die swart man is veel meer rassisties as ons, en ons leefde die laaste 30 jaar. Kom in die dorp, ek kyk jy bietjie waar werk wit mense. Daar's nie werk meer, wit mense werk nêrens nie. En is interessant hoe die volk nog steeds spandeer daar in die dorp. Hoe dit spandeer. Mense leer om met min klaar te kom. Bly uit die dorp uit. Boikot met jou geld en jou voetjies. Moet jy leer om te boikot. Kom uit die stelsel uit. Reg. Vader sal vir ons sorg. So ver as moontlik, weerhou jou koopkrag. Reg. Ons kan nie maatskappye ondersteun wat BEE ondersteun nie. So, probeer so min as moontlik koop. Dan sê in die môre sal jy sê, ag, was dit maar die aand. Dis nie wat ons sê nie. Ons staan in die oggend op, dan sê ons, nog 'n nag het ons oorleef. Nog 'n nag. Nog 'n nag. Daar's dan brood vir oggend vir die kinders om skool toe te gaan. Dit sal in die volgende 6 maande, na 12 maande, baie swaarder gaan met ons. En dan gaan hierdie wat ek nou sê, gaan 'n mantra word. Hoor wat ek vir jou sê. Jy gaan my onthou, my woorde onthou. Jy gaan in die oggend opstaan en sê jy, God dank, daar's nog brood in die huis. Daar's nog vetkoek van laasnag. Ek kan die kinders nog vanmôre skool toe stuur. God dank. Jy gaan dit sê. En in die aand gaan jy sê, Vader, ons het deur die dag gekom. Dra ons net deur die nag asseblief tot môreoggend asseblief. Môre vat ons weer die dag. Dit is wat vir ons voorlê.
Hy sê, ag, was dit maar môre, want vanweë die skrik van jou hart wat jou sal aangryp en vanweë die gesig van jou oë wat jy sal sien. So wat sê hy? Hy sê daar sal dood en verskrikking wees op jou pad. Israel, hoekom? Want daar is 'n aksie om van die blanke ontslae te raak. Dit is hoekom hulle hierdie moslimmassas ingestoot het in Europa. So wat jy doen is, die VSA, die Joodse staat, EU, NAVO, Britannië, al daai klomp sotte. Wat doen hulle? Hulle krap die hele Midde-Ooste om. Jy verwoes Sirië, Irak, Afghanistan, Libië, Sudan, Somalië, Jemen, maar jy gaan groot, Palestina, Gaza, Libanon. En wat maak jy met al die vlugtelinge? Waar jy stuur hulle dan na die Saudis toe, dat hulle nou daar kan bly. En die Saudis het baie geld, hulle kan almal bekostig daar. Ja, ek meen moslims kyk van na moslims, da. Nee, toe nie. Hulle vat al daai ouens en hulle kanaliseer hulle deur Turkye in Europa aan. En van daar af Britannië, in Ierland, in Kanada, in die VSA, nou het Zoran Mamdani, het nou New York is burgemeester geword. En interessant, wie borg hom? Soros se seun. George Soros se seun borg die moslim burgemeester. They play both sides. En wie is jy? Wel, jy sit nou maar daar, jy's uitgelewer aan die genade van hierdie globaliste wat die games speel. Plaas dat jy uitkom by die feit dat jy Israeliet is, dan gaan jy verstaan wat moet jy doen. Maar nou ja, nou hoe dit ook al sê, so hierdie verskrikking is ingestuur, so jy krap die wêreld om, jy stuur hierdie verskrikking in Europa in, hierdie moslems is geradikaliseer, wel, sy mense is doodgeskiet, sy ma is dood, sy kinders is dood, sy huis is platgestiek, skiet, hy het nie meer 'n ekonomie nie, hy kan nie bly waar hy bly nie, daar's nie water nie, daar's nie kos nie, so waar moet hy gaan? Hy's 'n vlugteling. Nee, sê hulle, ons gaan jou huisves in Europa, kom maar hoor, ons het vir jou baie plek. Hierdie blanke belastingbetalers gaan julle dra. Ons gaan die grense oopstoot. So wat jy doen is, jy vat die Europese Unie, daai het die ouens, hulle deur die ore gewerk. Ons gaan die Europese Unie maak, dan kan ons saamwerk, dan is daar nou nie grense tussen ons nie, hoor? Ag, dit spaar ons douane en al daai dingetjies en one currency, een geld, eenheid en al daai lekker dinge. En toe hulle dit reg het, toe gooi hulle die grense van Europa oop. Hulle verwoes die Midde-Ooste aan die lopende verwoesting vir meer as 30 jaar, kanaliseer daai vlugtelinge in Europa in, en wat doen jy dan? Wel, so verwoes jy die blanke westerse nasies. Nou, maar wat het die blanke dan nou gedoen? Wel, die blanke westerse nasies weet nie, hulle is Israel nie, so gouer ons hulle kan verwoes en verbaster en vermoor, hoe gouer is daar niks van hulle oor nie. En dit is waarvan die Bybel praat. As die Bybel sê, hulle is besig met 'n sameswering teen God se kinders, teen sy volk, dan praat hy glad nie van die Jode nie. Die Jode is die ouens wat die sameswering het, teen die blanke. Enige ou behoort dit al te verstaan, maar ek sien die volk is, ek verstaan glad nie wat hulle lees nie. En nadat jy vir hom die versie gegee het, verstaan hy nog steeds nie wat hy lees nie, want God het hom blind en doof gemaak. Nou ja, so Israel weet nie wie hulle is nie, hulle word verstrooi, hulle staan bekend as die Qumri en die Sakai en die Scythiërs en what have you, en so kom hulle in Europa aan. As jy vir die mense vra, waar kom die blanke vandaan, dan sê hulle daar van Kaukasus af en daarom is jy 'n Kaukasiër, regtig. Dan kyk bietjie daar waar Kaukasus is, nou wat het daar gebeur? Hulle weet nie. Kan nie vir jou sê waar kom die blanke vandaan nie. Right, hoekom? Want hierdie Israel, toe hulle verstrooi is, toe is hulle nie meer Israel nie. Hulle word geskuif na ver dele van die koninkryk. So wat jy doen is, jy vat daai mense wat jy nou daar vat, en jy verskuif hulle na 'n ander deel van die koninkryk, jy plak hulle daar neer, en sê hulle, luister ouens, julle moet nou begin plant en so aan, want julle moet belasting betaal en huisies bou en so aan, julle bly hierso en julle moet hierdie frontier, moet julle vir ons beskerm, hoor? Ons sien hulle weer op 'n stadium, gaan ons bietjie by julle kom belasting behaal. Dis hoe dit was. En daardie klomp wat daar sit, daar's nie douane en grense en whatever nie, daar's nie paspoorte nie, hy bly ruk daar, na ruk raak het ongemaklik, hy vat sy goed en hy trek oor die Kaukasus geberg in Europa aan, en nou sy lankal nie meer 'n Israeliet nie, hy is nou 'n Kaukasiër, en dit is waar die Kaukasiërs vandaan kom, reg, want hulle is Semite, so, die Jode kan nie vir jou sê, jy's antisemities nie, want jy is 'n Semiet, dis die Jood wat nie 'n Semiet is nie, so, die Jood is die Pastor Edomiet, Semite is blank.
In Genesis 17 vers 5 sê hy, daarom sal hulle jou nie meer meer Abraham noem nie, maar jou naam sal wees Abraham, want ek maak jou 'n vader van menigte van nasies, en ek sal jou buitengewoon vrugbaar maak, en ek sal jou tot nasies maak, en konings sal uit jou voorkom. En ek sal my verbond oprig tussen my en jou nageslag na jou in hulle geslagte is 'n ewige verbond, om vir jou 'n God te wees, en vir jou nageslag na jou. So luister mooi, Abraham word baie nasies, dan sê mense, ja wel, Ismael is ook daar, en Ketura het 'n klomp kinders gehad, en hy, nee, as hy praat van Abraham word baie nasies, praat hy van Abraham, Isak, Jakob en die 12 seuns word baie nasies, want dit is met hulle wat die verbond gesluit is. So hulle word baie nasies, en konings sal uit hulle voortkom. Reg? Nou ja, daar's geen konings onder die Jode nie, hulle het ook nie baie nasies geword nie. Wat is 'n nasie? Hy het 'n eie kultuur, taal, geskiedenis, geloof, 'n bepaalde ras, het 'n bepaalde identiteit. Die Jode het dit nie, want hulle is nie Israel nie. Hulle word nie baie nasies nie. Die Jode is die Khazariëns, die Askenasim, die Askenazi Jood, die Khazaria Jood, wat uit Khazaria kom, daar waar die ou Oekraïne is, min of meer vandag, en hulle spoel oor na Europa hier omtrent in die 12de eeu. En hulle het hierdie judaïstiese Kabbala geloof. En ag, dis 'n interessante geskiedenis, maar ek wil nie nou daaroor praat nie. En nou sê mense, joh, daai ouens lyk vir hulle iets van die Bybel weet. En toe kom hulle agter, maar hulle weet eintlik niks van die Bybel nie, want hierdie mense bly in ghettos saam, hulle praat Jiddisch met die Hebreëse alfabet, praat nie Hebreëus nie, praat Jiddisch. En hulle verwerp Jesus Christus, hulle wil nie assimileer nie, hulle lyk anders as ons, en toe kom jy agter, maar hierdie ouens het ernstige interne probleme, en so word hulle oor die jare, uit verskeie kere uit baie lande uitgesit, as gevolg van hulle swak gedrag. Nou ja, daar was sprake van kinderofferandes. Die feit dat hulle die gesteel het, hulle steel die goudmunte, en dit is hoekom 'n munt, ek weet nie of jy weet nie, jy gewonder hoekom met 'n munt 'n riffie om, jy geweet, weet jy hoekom met 'n munt 'n riffie om? Dit het te doen met die ou dae. Nou, in die ou dae was 'n munt net 'n ding wat hier so plat geslaan het, daar sê hulle het hom geweeg, en dis 'n stukkie, en daarmee kan jy koop en verkoop, is 'n stukkie goud of 'n stukkie silwer. Maar die Jode het gegaan, dan krap hulle die stukkies af, hulle krap hom so af, nou, want jy nou stukkies skaafsels, reg, en so maak jy hom dunner, en naderhand weeg hy nie meer wat hy weeg nie. En toe het hulle die ding ingebring met 'n riffie, dan is dit nie so maklik om hom te skaaf nie, jy sien? En dit is waarmee hulle te doen gehad het. Nou ja, as mens dit deesdae sê, dan is jy 'n antisemiet. So, die waarheid mag 'n mens nie meer praat nie, maar hoe dit ook al sê. En wanneer hulle in Europa inkom, nou ja, is daar klaar ander volke. Wie is die ander ouens wat daar bly? Wel, baie van hulle is Jafiete, hulle is ook blank. Maar baie van hulle was die nageslag van Nahor. Nou, Nahor is Abraham se broer. Nou, as jy hierdie geskiedenis ken, ek dink ek sal moet gaan na 2 leringe toe, so ek sal 1 lering klaarmaak as ek die volgende een begin, want dit is belangrik dat ons dat ek het doen, dat ek het klaar doen. Maar goed, kom ons praat, ek gaan nog praat tot 1:30, en dan sal ons kyk hoe ver ek gekom het. Nou luister mooi, dis nou vir die ouens wat grit het om saam met my die pad te stap. Kom ons kom terug na die ding toe. So hierdie oorgang van Israel en hierdie en dit is verlore stamme. Hulle ken mekaar nie eens meer nie. Daar's gevegte tussen mekaar. Gevegte vir grond en bronne. Kom jy oor, hulle is daar in Europa in. En dit is waar hulle van hierdie ander semitiese en jafitiese nasies teekom. Nahor was Abraham se broer. Hulle was 3 broers. Nahor, Haran en Abraham. Haran is vroeg dood. Dit het alles te doen met Abraham was ook in die vuur oond gegooi. En Haran is saam met hom ingegooi, maar omdat Haran dubbelhartig was, en hy verbrand, en Abraham het niks oorgekom nie. So, Haran het 2 dogters gehad, Milka en Sara. En van hierdie inligting sê nou kry in die boek van die opregte, maar dis nie in jou Bybel noodwendig nie, né? Daar's so 'n bietjie in die Bybel. Want die boek van die opregte het jy nodig, het sekere apokriewe boeke nodig, sogenaamde apokriewe boeke nodig, anders gaan jy sekere dele van jou Bybel nie verstaan nie, of jy gaan sekere afleidings maak. Ek het baie leringe hieroor gemaak, om vir jou te wys hoe werk hierdie boeke saam met die skrif. Nou dis omtrent 'n lewenstaak, ek sou seker nie klaar kry met my lewe daarmee nie. Hoe dit ook al sê, nou bly daar 2 dogters oor en 'n seun Lot. So,
Hulle is twee boeties en twee sissies in die seun Lot. Reg? Nou wat doen Abraham? Hy trou met Sara en hy vat Lot onder sy vlerk in en Nahor trou met Milka en Nahor het nog 'n vrou gehad, so hy het die twee vrouens gehad en hy het ook 12 seuns. Nahor het 12 seuns. Nou ja, ons weet, ons kry die 12 seuns eers by Jakob kry ons die 12 seuns. En hulle vermeerder. En hulle trek onder andere ook in Europa. So dit is waar jy jou nasies skryf wat in Europa is. En toe Israel trek hulle nie na die ooste toe nie. Hulle trek na die weste toe. Die Bybel praat daarvan, hy sê die oostewind het hulle verdryf. Die oostewind. Wat is 'n oostewind? 'n Oostewind waar uit die ooste na die weste toe. So hulle is verdryf na die westerse blanke nasies. Dit is wat hulle word. Hulle word hierdie groot nasies. Hulle het konings. En vir baie jare was daar konings onder hulle, in koningshuise, en groot gevegte en oorloë, want hulle weet pas nou nie wie hulle is nie. En dit is waar hulle ryk geskiedenis en al hierdie goed wat jy van hulle lees, en as jy bietjie gaan kyk in Europa, die kathedrale en die kastele en alles, dit is die ryk geskiedenis van die blanke. Reg. Nou ja, toe ons hier in Suid-Afrika aankom, in 1652, toe sien niks nie. Bome, gras, bosse en modderritte. Goed, geen ryk geskiedenis hier nie. Nou ja, in Genesis 48 sê hy die volgende, hy sê, na hierdie dinge het hulle aan Josef meegedeel, kyk, u vader is siek, toe neem hy sy twee seuns Manasse en Efraim met hom saam, sodat hulle geseën kan word, want Jakob sê toe vir hom, jou twee seuns word gereken saam met die ander 12 seuns, want Josef kry 'n dubbele deel, omdat hy so gehoorsaam was. So wat doen hy toe met die twee seuns? Hy gee hulle 'n seëning. Luister mooi. Hy sê vir hulle, hy vat die jongste een, Efraim, en hy gee hom eintlik die eersgeboorte reg. En hy vat Manasse, wat eintlik die eersgeboorte reg is, en hy gee hom nie die eersgeboorte reg nie. Maar hy seën hom wel. Hy sê vir Efraim, Efraim sal 'n menigte van nasies word. Efraim word 'n menigte van nasies. Maar Manasse word 'n groot nasie. So Manasse word een groot nasie, maar Efraim word 'n menigte van nasies. As jy mense vandag vra, waar is hulle? Want die Jode voldoen nie aan die vereiste nie. Dan kan hulle jou nie antwoord nie. Maar dit is eintlik logies. Die Brittanje is Efraim. Hy is 'n menigte van nasies. Hy word Kanada, Australië, Nieu-Seeland en selfs die VSA sorteer eintlik onder die Britte. Die VSA probeer hom losmaak, maar dit is 'n groot gesukkel. En Rhodesia het ook onder hulle gesorteer. Suid-Afrika het onder hulle gesorteer. Reg. Maar hulle kon nie Suid-Afrika behou nie weens die boerevolk, want die boerevolk is Juda, en sy moet ook 'n volk word. So dit was baie moeilik vir hulle. So God het hulle nie toegelaat nie, hy het hulle gekeer. En so word die boerevolk dan 'n nasie in eie reg, 'n volk in eie reg met hierdie ryke geskiedenis agter hom. Maar Brittanje is Efraim, en daarom het hulle natuurlik, hulle vlag se naam is the Union Jack. Nou kom is die naam Union Jack, want dit is die Union of Jacob. En Efraim is dan die leierstam onder die 10 verlore nasies, was nog alle jare so, Vader het dit so gewil, dit is die eersgeboorte reg wat na hulle kant toe kom, en wat hulle dan nou geniet in hierdie tyd, en as jy net 'n bietjie weet wat in die wêreld aangaan, dan kom jy agter Brittanje, ten spyte van dat hy 'n klein eilandjie is, en op hierdie stadium oorstroom word, is nog steeds 'n mover en 'n shaker in die wêreldpolitiek, maak nie 'n fout nie. En hulle het 'n geweldige houvas op Kanada, Australië, Nieu-Seeland en selfs die VSA. Hulle het groot, as jy kyk wat hulle gedoen het in die Eerste en die Tweede Wêreldoorlog, is Brittanje, daai klein eilandjie, is nie 'n hier-jy nie. Hy is nie van hier, hy is gestuur. So, en dit is die eersgeboorte reg wat aan hulle behoort. En daar sê hy, hulle word 'n menigte van nasies. Waar voldoen die Jode hier aan? Nêrens nie. Jode het nooit nasies geword nie. Hulle is eintlik 'n baie verdeelde groep onder hulle stem nie noodwendig saam oor dinge nie. Hulle is eintlik al wat hulle op hierdie stadium saambind in die Joodse staat is hulle haat vir die Palestynë. So, daarsonder sal hulle uitmekaar spat soos albasters. Goed, reg, kom ons kom nou terug. So ons leer hierso, na 'n baie lang aanloop,
kom ons nou by die feit dat ons kan sê, wel, as ons kyk na wat jou skrif vir jou sê, dan is die skape die blanke westerse nasies. Maar onthou, wat hy sê, op die einde van dae word net 'n oorblyfsel gered. Maar hoekom net 'n oorblyfsel? Want hulle word so verlei met die Baal godsdiens, dat 'n handjie van hulle oorbly en by die ware geloof bly. En hulle, daai klein handjie vol, bring hy sal hulle inbring en hy sal hulle versamel op 'n bepaalde plek. En waar is hierdie plek? Wel, dit is in Suid-Afrika. Daar sal geen versameling plaasvind in die Midde-Ooste nie. Inteendeel, daar kom groot oorloë en geweldige bloedvergieding. En om presies te wees, die rook van die brande wat daar gestig gaan word, naamlik die oliebronne wat so aan die brand geskiet gaan word, sal wees forever and a day. Dit staan in jou Bybel. Strome van pik gaan daar vloei. Niemand gaan ooit weer daar boer of iets doen nie. Daar gaan niks strome van pik en vreeslike rook. Ouens wat kla nou oor koolstofdioksied, aarde gaan 'n wonderlike groen plek raak as gevolg van die baie koolstofdioksied wat ons gaan sien opstyg uit die Midde-Ooste met al sy oliebronne wat so onder andere aan die brand gaan staan. Want die Bybel sê die rook van verbranding sal opgaan tot in ewigheid. Nou waar is dit? Praat hy nou van VSA wat Manasseh is? Praat hy van Brittanje? Praat hy van Europa? Praat hy van Suid-Afrika? Waar is dit? Want as mense hulle vra, dan kan hulle jou nie antwoord nie. Maar die Bybel sê self, dis die Joodse staat. Ek sal dit nou vir julle sê. Nou goed, hierdie is dan nou deel 1. Ek moet stop, anders is dit vir my moeilik om hom te sny. En wat